Jaco, wanneer ons oor rusperbande gesels, is daai eerste 100 uur krities belangrik om die langlewendheid van jou rusperbande te verseker. Kan jy ons bietjie meer vertel oor die onderhoud van rusperbande om die meeste daai taal? Ja, Gerrit, dis presies soos jy sê, die eerste 100 uur is baie belangrik en dit sal ook in meeste operators manuals sal dit beskikbaar wees van wat jy moet doen. Die belangrikste is, jy moet maar die bande die hele tyd sê elke 10 ure met sand voer. As jy nie sandgrond het nie, kan jy kalk ook gebruik. Die idee is maar om die rubber teen rubber maak dit dat jy in die einde van die dag wrijving kry, die wrijving maak hitte en dan plak die rubber aan mekaar. So as jy kalk insit of grond insit, dan verhard jy daai buitelaag, want dat die rubber het ons maar olie, een groot oliebasis, en dan verhard jy daai buitelaag en jy conditioneer eindelijk dan nou die rubber trek. So dit is ons sê, so elke 10 ure gooi maar lekker grond of kalk of so, tensy jy nou in sanderige grond werk, dan het jy natuurlijk die voordeel, die sand is klaar daarin, maar ek stel nog steeds voor, gooi maar so elke nou en dan, dat hy net nie warm word en taai word nie. Nou, hoe maak ons seker dat jou rusperbande die hele tyd op sy spoor bly, dat hy nie afklim nie en dat alles reg loop soos wat hy veronderstel is om te doen? Ja, as die trekker afgelever word, sal die handelaar seker maak dat hy, soos ons nou in Engels sal sê, gelijn is. Daarna moet jy ook maar net inspekteer, weer eens in die begin, soos jy conditioneer, kyk maar sommer daar elke 10 ure of hy op die alignment het. Daarna so elke 50 ure sal ek sê, tot min of meer omtrent 250 ure. En daarna, ja, dan is hy gelijn. Dan sal ek voorstel op 'n dagelikse basis, soos jyself of een van jou werkers wat hom natuurlik bestuur, om die trekker loop en die dagelikse inspeksie doen, net vanaf 'n oog gooi. Mens kan makkelijk sien as hy uit alignment is, want hy gaan blink wryf, en dan kan jy hom bitter vanaf, net vanaf instel en jou baie geld spaar. Hoe stel mens die alignment dan weer reg? Jong, jy het net so gelyke stuk nodig van so in die omgewing van 50 meter, wat jy dan nou jou trekker, die alignment fisies gaan adjust, en dan ry jy net voor en toe en achter toe, om te sien of hy die rusperband dan nou in, kan ek sê, in die middelplaas waar hy moet wees, en sodra jy daarmee gelukkig is, dan gaan jy maar met jou werk. Wat is die kritiese inspeksiepunte op jou rusperband, waarna jy kyk? Die kritiese goedes is, mens kan maar kyk by die rollers, daar so is olievlakke wat jy makkelijk op 'n daaglikse basis kan sien, of het reg is, soos ek sê, die alignment kan een mens makkelijk sien, en kyk maar vir enige haakplekkies of krapplekke of sulke goedes, met gebeur maar dat jy deur 'n eyster gery het, gelukkig hierso, 'n eyster gaan 'n gat insteek, die band gaan nie pap word nie, maar maak seker dat hy nie skeer nie, so herstel hom maar, om natuurlik langdurigheid te doen. En gaan die kappe in die binnenkant van die band na, dis bitter belangrik, want die kappe is die metode wat die band aangedryf word, deur die wiel, en as hulle begin kraak of so, dan moet jy weet, hulle gaan afskeer en het gaan sleg wees, so hou hulle maar fyn dop. Fantasties, Jaco, baie dankie. Dis 'n plesier, Gerrit.